Ek en Maggie is gegaan die oggend uit en terwyl ons in die mall is, kontak ons die hele tyd vir Teresa, want sy sê sy bietjie pynkies begin kry. Sy het my please kom hier gestuur, toe bel ek al. En toe ek bel, hoor ek hierdie babietjie huil. Ek sê vas, jy okay, waar is jy? By die huis, mama. Ek sê okay, my kind, ons is in nou daar, ons is toe al op pad. Ek het daar in die kamer gesit en my seentjie het gespeel, hy is nou 3 jaar oud. Toe het ons so gespeel en goed en toe voel ek nie, ek begin 'n pyn kry. Maar dit is nie so sterk nie, so ek nie geweet as dit nou kraampyn is of wat nie. En net 'n rukkie daarna toe begin ek weer pyn kry, toe sê ek nie, ek moet badkamer toe gaan. En toe het ek gegaan en toe het my water gebreek. So in die, net toe ek gesit het en toe breek my water. En toe voel ek nie, hieronder is baie drukking. En toe kom sy. Toe het ek net gegryp, toe ek my seentjie gekry het, toe sê ek as ek 'n dogtertjie het, een dag, dan wil ek haar naam Nevaeh maak. Want ek het haar storie gekyk en toe sien ek die dogtertjie se naam is Heaven. Toe het ek hom anders te ongelees, toe sê ek dit is haar naam Nevaeh. En dit pas nou by haar, want sy is regtig 'n miracle.